Wat gaan daar aan? Nou, ek is nou nogal eintlik opgewonde om te hoor wat sê die coaching vriende vanaand. Nou ja, ek het 'n baie lekker dag gehad vandag met die coaching en kom ons kyk bietjie hierso. Hier kom Jackie nou juis in. Daar is sy. Alright, dis al gou inlaat. Hallo Jackie, Nancy. Gaan dit goed met jou? Hallo Kobus, dit gaan goed. Dis goed man, ek is baie bly jy is hierso. Met my baie dankie. Gaan dit goed daar by julle? Ja, wat aan die gang Jack? Nee, verseker. Ons is dankbaar, ja man. Jackie is daar van Kenia af. Ons is nou live op TikTok en Facebook Jackie en ek is so bly jy is hierso. Jy's nou die eerste van die coaching vriende wat inskakel. Ek hoop daar's daar 'n paar wat inskakel vanaand. Maar ja, ek is baie dankbaar om jou te hê. Ek wil net gou 'n paar mense groet hierso. Hierso kom daar so is Marcel ook daarom. Hallo. Hallo Marcel, Nancy, gaan dit goed? As jy kan maar jou mikrofoon aansit as jy wil hallo sê, Marcel, hoor. Daar sê sy, ek is baie bly sy is nou hierso. En dan Hilda, baie welkom. Johan is ook hierso op die TikTok nou. Op die TikTok blad, Chart, Karel en almal. Ja, maar Jackie, ek gaan sommer so met julle twee begin praat, met Marcel en met Jackie. En Jackie, ek is so dankbaar altyd oor jou getuienis op die Mindset Bootcamps. Baie entoesiasties en jy het soveel wenne en ek is so bly altyd oor jou getuienis wat jy gee en wat jy met entoesiasme gee en ek dink dit is dis waaroor die coaching gaan, dis waaroor die bootcamps gaan, is oor daardie inspirasie wat ons mekaar gee daarso op die bootcamps, né? Ek weet nie of jy 'n bietjie wil inkom en vir mense so 'n bietjie vertel. Dit is absoluut definitief so, Kobus. Dit is vir my so. Ja, nee, Jessie, dit is vir my absoluut. Ek het nog altyd vir Kobus gesê dit was vir my erg om te dink ek moet 'n bootcamp bywoon en die eerste keer toe ek dit doen, dit was net amazing, hierdie absolute fantastiese groep mense, almal wat hulle stories vertel en as jy so luister en almal wat hulle goed met jou deel en dit is net wonderlik en jy hoor net hoe dit goed doen almal en dit inspireer jou weer en dan kan jy daardeur ander mense inspireer. So dit is definitief, dit is vir my 'n groot ding, dit is vir my baie lekker. Ja man, en dit is lewensverrykend, Jackie, jy weet, en as ek jou situasie so luister en ek sê vandag vir 'n coaching vriend, ek self was suikerverslaaf gewees, en suiker het my op 'n baie donker plek in my lewe gehad. So suiker kan letterlik 'n mens so siek maak dat jy baie bekommerd is oor jou gesondheid, maar ook kognitief, nê. Nee. Jy weet, suiker en alles wat nou maar, partykeer is dit nie eers suiker nie, partykeer is dit stysel, wat mense absoluut hulle gesondheid ontneem, jy weet. Dit is, ek het vandag 'n woord gebruik, ek het 'n video gemaak oor, ek noem dit bevryding van die mens, jy weet, hierso is Frans ook nou, ek wil net vir Frans en Santi ook welkom sê hierso op die Google Meet. Hallo julle, julle kan gerus sommer hallo sê as julle wil. Maar Jackie, as jy weer wil inkom, as jy nog ietsie wil by. Goeienaand almal, dankie. Daar sê Frans, lekker om jou hier te hê man. Ja, so ek is so bly julle is hierso. En hierdie tipe saamgesels Frans beteken baie vir mense. Jy weet, Frans se getuienis is al baie vertel daar op die Mindset Bootcamps en is vir my so sterk getuienis. Jy weet, ek het 'n ding wat ek altyd sê van mense is baie keer met hulle rug teen die muur, nê. Baie van ons kom uit by Carnivore en dan is ons rug so 'n bietjie teen die muur. Frans, ek weet nie of jy so 'n bietjie wil inkom en ietsie daaroor wil sê of so nie. Ja, Kobus, dankie man. Ek moet maar net verskoon as my sein opbreek. Ja, ek sit hier in Vissekop vakansie. Lekker. Ja, Soos jy sê, laas jaar Augustus was my rug maar so 'n bietjie teen die muur gewees. En was ek nie op 'n mooi plek en 'n lekker plek gewees nie. Ek was baie oorgewig gewees, gout gehad, sukkel maar met 'n ja, halwe depressie tipe van 'n situasie. Die omstandighede wat ek gehad het en ja, toe moes ek besluit maak waartoe gaan ek dan? En toe besluit ek om aan te sluit en my lewe is omgekeer. Ek is nou 215 dae op die carnivore en ek het 30 kilos verloor. Ek het nie meer gout nie. My gout is weg en my beweeglikheid is baie meer. Yes. Dis pragtig. Vrou is elke dag verbaas wat ons hier in die Kaap rondloop. Dat ek mooi lekker saam met haar kan loop en op en af langs die strand saam met haar kan loop, jy weet, dit is lewensveranderend. Dit is so, Frans. Ek het vandag het ek so 'n gesprek gehad met 'n coaching vriend en ons het juis gepraat oor beweeglikheid en toe dink ek so aan jou. Jy weet, vroeër tyd kon jy nie eers 200 meter loop nie en nou stap jy ver ente saam met jou geliefdes en dit is vir my so pragtig en ek is dankbaar dat jy hierdie getuienis nou gee, jy weet. En dit is soos jy sê, jou rug was teen die muur, jy was nie op 'n lekker plek kognitief gewees nie en julle kan gerus vir Frans volg op sosiale media. Julle sal hom sien daarso. Jy's welkom as jy jou TikTok handle wil noem. Wat is jou TikTok handle? Kan jy onthou? Ja, is maar net Frans Gerber en dan is dit Frans Gerber 1968 op TikTok. Ja, julle kan gerus vir Frans volg en dan kan julle sien hoe maak hy musiek en ek dink jy doen die kunsding ook op die TikTok, né? Nee? Ja, my skilder goedjies wat ek doen op TikTok, maar sodra ek my pos vat met die internet situasies. Maar ja, nee, ek my mindset is heeltemal anderste en ja, mense het weer 'n lus om dinge te doen. Yes. En dis so wonderlik, Frans, om te sien hoe lewensveranderend dit is. Jy weet, Frans het ook al vir my foto's gedeel wat ek met toestemming op TikTok en Facebook gesit het van before en after, of ons is nog nie heeltemal klaar met die projek nie, maar hy het so maar geword in sy gesig en dit is, man, dis so wonderlik. Ek het nou ook met jou skoonsis Annelie nou die dag daar gepraat by haar werk en sy sê dat van die kliënte, sy doen ook mos nou die carnivore coaching en sy is so suksesvol, maar sy het so maar geword dat van die kliënte kan haar nie erken nie, jy weet. En dit is so mooi om dit te sien en so. Nee, man, dit is wonderlik, Frans, en dankie dat jy by die bootcamps is en dat jy die moeite doen terwyl jy nou daar op verlof is om met in te skakel. Dit is net so soos julle maak die bootcamps wat dit is, julle maak die lives wat dit is en dit is julle getuienisse wat iemand anderster weer help. Hierso is Willem nou juis. Ek wil net vir Willem ook groet. Hallo Willem, baie welkom hierso. En ja, so en dit, Frans, dit is waaroor dit gaan, hè. Dit gaan oor die volgende persoon. Daar's nog iemand daar buite wat dalk op 'n moeilike plek is. Jy weet, dalk is daar iemand wat jy weet, in 'n situasie is wat hulle voel daar's nie hoop nie. En ek het vandag 'n paar video's gemaak en ek het gesê herontwerp jou lewe, reinvent jou lewe, jy weet. Een van ons coaching vriende, ek het nou 'n coaching sessie met my gehad. Toe sê hy gaan nou double down op sy carnivore commitment. Hy gaan absoluut nou fokus. Jy weet, hy's nou al so 4 maande in, maar hy sê hy het nou vir sy vrou gesê hy gaan nou double down. Jy weet, en dit is 'n mooi woord om te gebruik, double down. Double down op jou commitment en ek dink dis waar die bootcamps lekker sin maak en die bordfoto's lekker sin maak en dankie vir elke bordfoto wat jy stuur en elkeen van julle wat nou hierso is. In die Google Meet, jy weet, wat julle bordfoto stuur. Ek waardeer dit regtig. En ja, dit maak die coaching sommer lekker, man. So hierso is nou nog iemand wat inkom. Man, ek hou van hierdie live. Dit is nou sommer lekker. Hier stap Gustaf nou ook in. Hallo Gustaf, lekker om jou hier te sien. Hi Nancy almal, Nancy. Dag sê, dag sê. Hi Gustaf. Daar sê, daar sê. Ja man, Gustaf, terwyl jy nou sommer so hierso is, nee, wil jy nie sommer 'n bietjie vir ons jou getuienis ook so 'n bietjie vertel nie, man? Dit is so wonderlik en jy kan gerus vir Gustaf volg op sosiale media. Wat is jou handle daar op die TikTok, Gustaf? Hey, wat se ding? Jou naam op TikTok is Carnivore Gas. Carnivore Gas. Ja, julle kan hom gerus volg. Hy maak die mooiste videoetjies en inspireer baie baie mense. Jy het nou net Frans se getuienis gemis, maar jy ken hom baie goed. 30 kg af. Ja. Gout wat weg is. Hy het mos lekker gaan vakansie hou nou. Ja, hy's 'n voorbeeld. Hy daarvan van Ja, is my beurt. Ja, maar ek hoop jy het geniet, Frans. Ja, geniet baie, dankie. Dit is lekker hier langs die see. Is jy nog steeds op vakansie? Moenie, maar dis grand. Ja, nee, hy is sommer nog steeds op vakansie, maar ek is dankbaar hy het ingeskakel. Hoorie so, maar Gustav, vertel bietjie vir ons jou getuienis asseblief, man. En ek weet jy het dit nou al baie vertel vir ons op die mindset, maar die mense op TikTok en Facebook, hulle ken nie almal jou getuienis nie. Daar's van hulle wat nou al gehoor het van jou en so. Ek sal doen. Yes. Ek kan nou net nie onthou wat se dag, ek dink is dit die 490 dae per dag of ietsie. Klink reg. Jaar en 7 maande of iets. Wat ek het nou al doen. En okay, ek het begin met die gehoor van dit en 'n bietjie navorsing gedoen, natuurlik videoetjies gekyk van die Amerikaners en so aan. En ek het dit op my eie probeer doen vir 'n maand lank. En gedink al wat vleis in dit kan mens eet en so aan. En natuurlik het ek die bal heel ver misgeslaan. En toe kom ek gelukkig by Kobus uit en hom gekontak. Ons het 'n video call gehad en ons sessie en hy het my gehelp op die regte pad. En van ek Kobus dag 1 ontmoet het, het dit nog net goed gegaan met my. Al hoe beter elke dag. Ja, ek is nou al net so oor die 60 kg af in die jaar en 7 maande. Ek was gelukkig. Ek het nie 'n klomp kwale gehad nie, maar ek was verskriklik oorgewig. Ek moet nog baie verloor na die 60 nog steeds. So ek is nog op my journey, maar ek weet ek het 59 jaar het dit gevat om my te bring tot waar ek was. Nou ek is nou 61 en ja, dit gaan met my baie goed. Ek voel goed, ek lyk al beter. Mens kry komplimente en so aan. En ek was gelukkig, het ek net hoë bloeddruk gehad. Ek het nie klomp ander kwale gehad nie. En ek is nou al van my hoë bloeddrukpille af. En ja, en ek het ook in die begin gedink, ja, hoe kan mens net vleis eet? Elke dag en nooit iets anders nie. Fiber en al daai nonsens. En gelukkig met deur al die bootcamps wat ek bygewoon het, so leer 'n mens. Van die inligting bootcamps noem ek dit maar. En natuurlik die mindset bootcamps is vir my baie belangrik, want dan hoor jy van ander mense op ons groep se wat het hulle al reg gekry, wat het hulle al verloor. Ja, verseker, verseker. Nee, dit is siekte toestand het hulle nou al kom. Ja, en Gustav, weer eens baie dankie vir jou voorbeeld wat jy stel. Gustav het in 'n jaar en 7 maande nog nie een keer gecheat nie en dit is so 'n mooi voorbeeld, jy weet. En hy stuur ook elke dag sy bordfoto's deur. Hy stap 'n lekker coaching pad met my. En ja, daar was moeilike dae. Dis nie elke dag 'n maklike dag nie. Maar hy is baie konstant in sy benadering en Gustav, die kompliment gaan regtig na jou toe en dankie vir die bemoediging en dankie vir jou vriendskap. Dankie, dankie Kobus. Ja, ek wil net sê dat dit is nie altyd maklik nie, maar dit is eintlik baie maklik. Want wanneer mens net vleis eet, wanneer kan jy voor reg doen met die attent op reg, dan is dit eintlik baie maklik, want dan gaan al jou cravings weg vir allerlei goed. Ek kan in enige winkel rondstap in enige rak en dit sal my glad nie eens lus maak vir die goed hier langs my of so nie. Want ek doen carnivore en met resultate. So die ouens wat kroek en so, ek kan amper sê hulle doen nie carnivore reg nie, want hulle raak lus vir goeders. So ja, en jou cravings gaan net eenvoudig weg, as jy dit reg doen natuurlik. En dit is eintlik regtig maklik en is lekker. Jy hoef nie elke aand dieselfde mince en eiers te eet of wat ook al nie. Daar is soveel snitte, daar is soveel verskeidenheid vleise. Mens wissel dit maar af en maak dit op 'n ander manier gaar, dan braai jy dit by op die kole, dan in 'n airfryer, dan in 'n pan, wat ook al. So ja, dis baie lekker. Ja man, Gustaf, dit is wonderlik en jy het 'n lekker ritme en jy laat dit so maklik eintlik klink en jy is heeltemal reg, dit is maklik. Maar jy het dit nou spot on gesê, dit is maklik om te doen, maar is ook maklik om verkeerd te doen en ja, dankie dat jy die grootmoedigheid gehad het om uit te reik vir coaching en baie geluk met al die suksesse wat jy het. Dit is so mooi. Ja, dit is baie goed. 60 kg af van hoë bloeddrukmedikasie af en ja, wonderlik. Beweeglikheid wat al baie beter is. Ja, nee, ek was ook 'n coach by tyd toe, wat sê hulle vir dit? Ek het die hele dag gesit en gedink die lewe is great en nou kan ek loop en nog nie soos ek wil nie. Ek gaan nou nie 'n bospad aan wat hy of daai goed wat hulle Saterdag doen, wat sê? Yes. Dit is so hard. Ek gaan nog nie dit aandurf nie, maar een van die dae is ek daar. Dan doen ek dit ook. Ja, meat is meat and a man must eat, joh. Ek hou daarvan. Ek wil net vir Elmarie en Dan ook baie welkom sê hier op Facebook. So lekker om julle weer te sien, man. Elmarie sê hulle doen nog steeds streng karnivoor. Dit is pragtig, man. Nee, ek is dankbaar. Al die coaching vriende, is so lekker om ou coaching vriende altyd te sien en ja, daar is Johan ook nou sommer. Hallo Johan, daar is hy, Johan is daar so op die TikTok. Hy is sommer ingeskakel. En ja, dit is sommer wonderlik. Ja, kom ons hoor 'n bietjie daarso of Santi bietjie kan hallo sê. Santi is daar op die Google Meet. Johan, as jy op die Google Meet wil inskakel, kan jy ook hoor. Daai link wat ek gestuur het. So, maar kom ons hoor of Santi bietjie kan hallo sê. Santi het so mooi getuienis. Kom ons hoor of sy kan praat. En so, ja. Nee, ons is baie dankbaar oor al die mense se getuienisse en dis waaroor dit gaan. Dit is regte situasies wat mense dinge verbeter het. En ek het al baie keer gesien waar coaching vriende 'n rukkie weggaan van karnivoor af, of miskien nie weggaan van karnivoor af nie, maar hulle gaan probeer op hulle eie. En party maak 'n sukses, maar ek het al 'n hele paar coaching vriende wat weer terugkom en sê, hoor hierso, ja, ek wil maar weer 'n bietjie terugkom na die coaching toe en is lekker om weer 'n coaching sessie te doen en dan skakel hulle weer in. En dit is baie lekker. Ja, kom ons hoor 'n bietjie daar. Maar Marcel, jy is baie welkom as jy 'n bietjie wil saamgesels. En so kom ons kyk hierso. Dink is dalk Johan. Ja, daar is Johan. Hallo Johan, gaan dit goed? Goeienaand Kobus, goed en jy? Nee, goed man, hoor hierso, baie geluk met jou aantal dae of julle aantal dae. Op hoeveel dae karnivoor is julle nou, Johan? Dankie man, ja, as ek dit nie mis het nie, 185 of 186 dae, ja. Ja, en jy het nou jou prestasies vir my deurgestuur. Ek kan nou nie alles mooi onthou nie. Hoeveel kilogram is jy af? Staan nou so 25 kilogram af en so 23 centimeter om die middel af, Kobus. Okay. En jy het ook aan gout gelei, nee? Dis reg, ja, en die storie agter dit was altyd die vleis is die skuldig, maar dit is nie die vleis gewees. Ja, ja, dit is baie waar, nee. En ek is so trots op Johan en op Nicoline, dit is nou sy vrou. Want hulle stel so 'n mooi voorbeeld. En Johan se kollega het ook al nou karnivoor begin doen en dit gaan goed met hom of met hom en sy vrou. En dit is pragtig, Johan, julle spreek in mense se lewens in, jy weet. En dit is so mooi om dit te sien. En Ja, nee, dit is ook wel en ja, dit is so en dan ook so ek sê as ou komplimente kry, dit moedig 'n ou self ook aan om net beter te doen. Ja. Nee, verseker, Johan, jy weet en Johan hulle is nou nog bietjie jonger mense, hulle het nog redelike jong kinders. En dit is vir my baie mooi hoe die kinders ook jy weet karnivoor doen en met 'n groot sukses, nee, hoeveel kilogram is klein Johan af? Ek dink hy is so 13 kg omtrent af. Ja. Dis baie mooi. Ja, man, ag jy weet die kinders doen so ook so goed. Jy weet in terme van hulle energievlakke en konsentrasievermoë en daai tipe goeters, nee, kon julle verskille agterkom in hulle leer prosesse en so aan dat dit verbeter het met karnivoor? Ja. Ja, Nicoline sê ook dit het baie verbeter ook. En dan ja, hulle is baie meer aktief ook en ek meen soos ek al vertel het, Johan hy treadmill en hy oefen met sy weights, so ja, nee, dit hy's 'n besige ou. Ja, man, weet jy, en ek het hom so gesit, ek het hom so uitgeluister. Hy het al een of twee keer daar saam met julle coaching gedoen of so net so vinnig hallo gesê. En ek kon sien die karnivoor gee vir hom baie selfvertroue. Jy weet. En dit is Nee, praat maar. Nee, jy kan praat gerus. Nee, ek wou net sê ja, verseker het dit vir hom baie goed gedoen vir sy selfbeeld en selfvertroue ook. Ja. Nee, verseker. En dit is so mooi om dit te sien by kinders. Jy weet, kinders word so vinnig groot voor jou oë uitvee, dan is die kinders groot en dan is hulle die groot mense, né? Nee? En dit gebeur so vinnig. Maar as jy 'n inspraak kan lewer in die kinders se gesondheid, nê. Nee, dit is baie baie mooi en weer eens jou gesin, ek haal my hoed af vir julle. Julle stel so 'n mooi voorbeeld ook in die gemeenskap, jy weet, ek is seker julle vriende kyk met verbasing en julle kry sekerlik komplimente oor hoe goed julle lyk, né? Nee? Verseker Jacobus, ons het nou juist bietjie hierdie naweek weggeloop hier na Sanien se wêreld toe en by vriende kom kuier en ja, hulle het ook gesê hulle sien groot verskille in ons. Ja. Ja, dit is baie mooi, Johan, en van my kant af is dit vir my 'n groot voorreg om die pad so saam met julle te stap met die coaching en weer eens dankie vir die manier hoe julle dit doen. Julle is so getrou met julle bordfoto's en die bootcamps wat julle bywoon en ek weet julle is besig en elke een van ons het mos maar 'n vol lewe. Maar julle ag dit nog steeds belangrik genoeg om die bootcamps by te woon. En baie baie dankie daarvoor. Ja, so dankie Kobus en dankie vir die pad wat jy saam met ons loop in die accountability, weet, want accountability dink ek speel 'n groot rol, want as jy nie 'n coach het nie, wil ek sê, en jy moet op jou eie stoom aangaan, dan waar gaan jy motivering kry? En as 'n ou, weet, soos jy 'n coach is wat 'n ou motiveer. Ek meen as jy nie so iemand het nie, hoe kan jy positief bly rondom dit wat jy doen? Ja, presies. Nee, baie dankie Johan. Ek kyk nou 'n interessante video van 'n basketball coach. Dis 'n dame wat 'n coach is in basketball en sy coach een van haar kan ek nou maar sê seker spelers. En sy praat met hierdie speler maar op 'n baie ernstige manier en hulle het dit nou op die video vasgevang. En toe die titel van die video is "The Elite Want a Coach or Want to be Coached". En ek wil ook vir jou dieselfde sê, jy weet, as jy op die coaching is, nee, as jy besluit het op coaching, dan plaas jy jouself outomaties in 'n ander kategorie. Jy het jou hand opgesteek vir coaching en dit maak dinge net anderster. Jy weet, dit is as wat mens op jou eie kar nie voor probeer en jy weet, dit is net nie dieselfde as wat jy deel word van 'n coaching groep nie. Ja. Ja, dis verseker so as jy daar sê, Kobus. Ja man. Nee, ek waardeer julle, Johan. Is daar nog ietsie wat jy wil bysê? Nee, ek glo nie op die oomblik nie. Dankie, Kobus. Ja, baie dankie, Johan. Nee, groot waardering. Ja, kom ons hoor bietjie wie van die coaching vriende kan nog gesels. Rustige aand vir almal. Dankie, dankie, dankie Johan, waardeer dit. Daar sê dankie. Ja. Kom ons hoor bietjie daarso wie van die coaching vriende wil bietjie nog saam gesels. Ons het daar sê, yes Jackie, jy kan gerus weer inkom. Ag, dankie Kobus. Nee, ek wil ook sê, soos Johan nou gesê het, ek meen ek het ook op my eie probeer en wonderlik fantasties, maar jy kry nie daai resultate wat jy kry met ons coaching en wat met mens kry met hierdie bootcamp meetings en met al hierdie accountability wat mens het saam met jou nie. Ek kan regtig, yes, ek kan nie vir jou sê hoe baie dit vir my beteken nie. As ek vat hoe ek ook al, ek meen ons het nou die aand hieroor gepraat, daai so gat van depressie waarin ek was. En as ek vat die mense wat ek nou is en ek meen ja, ek het na jou toe gekom en ek wou gewig verloor. Dit was my main concern geweest. En ek weeg myself nou nie eers meer nie. Ek dink ek was 2 weke terug laas op die skaal, want ek voel net so goed. My brein fog is alles weg. My kognitief is so, ek kan so konsentreer en ek leer weer goeders en ek kan mense se name altyd onthou. Dit is absoluut amazing. En Jesus, ek voel so goed oor myself en waar ek net maar 'n swak selfbeeld gehad het. En ek meen ek lyk dieselfde en ek tree dieselfde op as wat ek altyd opgetree het, maar ek het 'n verskriklike groot selfbeeld nou aan my. Ja. Dit is vir my baie wonderlik en jy het ook so as ek altyd waar ek verby 'n spieël sal loop, sal ek nou vir myself kyk. Yes. Jy kry ook baie komplimente, Jackie, want jou vel het so mooi geword. Ja, nee, verseker. Jy sê ek sê vir jou ek is 'n ander mens, hoor. As ek en my man oor mekaar WhatsApp call, dan sal hy vir my sê, hoorie, wat se filter het jy aan? En dan sal ek vir hom sê, hoor, ek het nie 'n filter aan nie, dit is so ek lyk. Jessie, maar jy lyk dan vir my mooi. En ek het gedink is net omdat hy my verlang, maar toe kom ek agter, my vel is regtig, my vel is so mooi en waar ek altyd 2 keer 'n dag sal hande room oor oral in my lyf smeer, omdat ek so skurf was, is dit nou glad nie meer nodig nie, want dit voel net vir my ek is, jy weet, my lyf is geolie aan die binnekant, so aan die buitekant gloei ek. Ja. So dis wonderlik. Ja, man, Jackie, nee, ag, dis 'n kragtige getuienis. Jy weet, en soos jy nou die dag ook vertel het van ek dink dit was 'n kollega of iemand wat ook daar by jou aangekom het en toe sien hulle ook hoe goed jy lyk, jy weet, en dit is presies wat ons wil hê. Ons wil daai komplimente hê, want dit is hoekom die bootcamps ook so effektief is. Jy weet, dat jy hierdie getuienisse kan vertel en jy bemoedig iemand anderster, maar terselfdertyd hoor jy ook weer of jy beleef weer daardie kompliment en jy herinner jouself aan al daardie klein wenne, soos jy nou genoem het, die brain fog wat beter is en al die tipe goed. So dis wonderlik. Ja, nee, verseker. Jesus, ja, en ook as ander mense hulle getuienisse lewer. Ek kan nie ophou praat oor iemand het eendag gesê hoor jy, hulle het niks meer plaak op hulle tande nie en ek kom agter hoor jy, ek het nie meer plaak op my tande nie. En iemand sê hoorie, maar dit is vir hulle beter. Dan kom ek agter, eers maar ek is presies dieselfde, myne is ook beter. En al hierdie klein wenne wat 'n mens kry sonder dat jy dit besef. En alles gebeur net want jou liggaam word gesond. En ja, dit is vir my absoluut amazing. Ek sal nooit ophou daarvan getuig nie. Ja, ag, baie baie dankie, Jackie. Nee, dit is wonderlik. Dit is so lekker om jou ook op die bootcamps te hê. Jy beteken baie vir die coaching groep en jy inspireer baie mense en dit is waaroor dit gaan. Dit is daardie, soos ek nou die dag verduidelik het, as jy begin coaching doen, dan kry jy 20%. As jy bootcamps toe kom, kry jy nog 20%. As jy begin praat op die bootcamps, kry jy nog 20% en dan as jy getuienisse buite die bootcamps gee, dan kry jy nog 20% en so bou jy jou selfvertroue op en die vlak waarop jy karnivoor doen. En dit is net wonderlik en baie dankie, jy het die stelsel gehack. Ek is so trots op jou en op almal wat hier in hierdie live nou is en op die Google Meet is. Elkeen van julle stervoorbeelde en dit is wonderlik. Jy weet, ek sê mos altyd ons doen dinge as prins. Ek is so trots op julle almal. Ag nee, baie dankie, Kobus. Nee, dit is absoluut amazing. Ek kan nie vir jou genoeg dankie sê en vir hierdie wonderlike groep mense saam met wie ons dit deel. Dit is amazing, want hierdie ding, kyk, as mens iets alleen doen en jy kry dit reg, fantasties. Maar as jy iets kan doen saam met 40 ander mense, is dit net nog beter, want daar is net alles is net dis net beter, want almal bemoedig mekaar so en dis net lekker. Dit is net absoluut ongelooflik om deel van hierdie groep mense te wees. Verseker. En dit is daai situasie van jy is nie alleen nie. Jy weet, daai ding wat ons altyd sê, "If nobody knows, nobody cares." Jy weet, en jy is in Kenia en ek bedoel, daarso uit Kenia uit bemoedig jy nou mense, jy weet, in Suid-Afrika en reg oor die wêreld. Jy weet, dit is net wonderlik hoe die tegnologie mense bymekaar bring. En ek dink dit is wat ons saambind. Ons almal het dieselfde gemeenskaplike doel. Ons wil met karnivoor ons gesondheid verbeter. Ja, nee, definitief. Nee, dit is absoluut amazing en om alles in Afrikaans ook nog te doen is nog beter, want hierdie kant is dit mos net Engels. Dit is so, Jackie. My Swahili is nog bietjie swak. Ek hoor jou. Ja, so julle, ons moet amper begin groet. Ek het nou 'n coaching sessie. Ons doen Sondag die Mindset Recap 13 bootcamp. Dis 'n gewone mindset bootcamp. Dit is 7 uur Sondag aand op Google Meet. En dan die Woensdagse gedeelte is 'n intermittende vas bootcamp. En dan volgende week doen ons die spysvertering bootcamp die Sondag en dan die aanvullings bootcamp en daarna die vetterige lewer bootcamp. So ek dink ons moet maar groet. Ekskuus, ek moet hardloop. Baie dankie vir almal wat hier was. Jackie, ek waardeer dat julle gepraat het en dankie Frans en ja, Gustaf en Johan, almal wat gepraat het en almal wat ook ingeskakel het. Willem, baie dankie dat julle hier was. Santi en almal wat ook op die TikTok en Facebook ingeskakel het. Marcel, baie dankie, waardering. Ek gaan ongelukkig nou moet aflui, want ek het nou 'n coaching sessie. So julle moet 'n mooi rustige aand hê, dan sien ons Sondag aand. Reg, Kobus. Sê baie dankie. Dankie, Frans, mooi bly, geniet jou vakansie, né? Daar sê. Nou ja, daar so sê. Ek dankie, Kobus. Mooi aand daar vir almal. Mooi bly. Dankie julle. Bye. Dankie julle. Bye bye. Bye. Nou ja, daar sê. Alright julle, ons gaan ook sommer aflei op Facebook en op TikTok. Dan Elmarie, baie dankie dat julle hier was. Groot waardering en ja, daar op TikTok ook almal wat daar was, groot waardering. Roan, julle almal. Ons sal ongelukkig nou moet groet. WhatsApp my vir 'n karnivoor keto word coaching sessie. My nommer is in die bio. Mooi aand vir julle.